Annelie, Tabernakel is eintlik 'n opvolg vir Broodsonde, né? Dis jou eie storie van jou eie mense. Ja, alles in Tabernakel is waar. Met die uitsondering van 'n paar mense wat ek net gevoel het ek wil hier nie hof gaan staan nie. Waar ek 'n naam hier en daar verander, maar dis regtig al die mense bestaan en hulle is so en hulle bly in die regte huise en dis my mense, my eie kinders en dit wat daarin gebeur is niks is opgemaakte stories nie. En dit alles gebeur daar in die meentuiskompleks. Kyk van die goed kom uit die verlede uit ook. Maar in Tabernakel soos enige in 'n mens se lewe. Dit wat nou gebeur, skiet vir herinneringe af van die verlede. En ja, so dit gebeur nou daar, maar dit ontlont ook soms herinneringe in die verlede. So daar kom ook stories uit die verlede. Is dit maklik om so al jou dinge, ook jou skades en jou skandes, bloot te lê? Dis nogal baie maklik want myne is nie erger as ander mense se nie. Hulle steek nou maar net hulle sinne fanaties weg. Eintlik pla dit my bitter min wat mense van my weet. Ek gaan slaap baie rustig want die koerant kan nooit sê ons het 'n voorblad storie om te splash oor Annelie Botha is nie, want daar is niks nie. Tula was ontstellend en skokkend. Wat kan ons nou van Tabernakel verwag? Rustig. Dis knus, dis warm, dis huislik, dis menslik. Regtig waar dit skets 'n gesinslewe en kyk 'n meentuiskompleks is mos nou maar eintlik soos 'n klein dorpie binne in 'n stad. Maar hy het 'n ander geaardheid, maar mense weet tog alles van mekaar. Kyk, daar's jy nie het jy nie 'n regte naam, jy's 'n nommer. Het jy gehoor nommer so en so dit en dit gebeur, nommer so en so. So ons bly nog steeds 'n klein dorpie binne in die stad. En die ou Gryse is nou kom ons sê die chairman van die trustees. So ons huis word na toe aangeloop vir alles, vir probleme, vir huismoleste, vir ongelukke, vir as die bloed loop, vir whatever. So ons het 'n baie goeie kennis van wat in die kompleks gebeur. So dit alles gebeur daar in hierdie klein dorpie in die stad. En ek dink verskriklik baie mense leef vandag so in meentuiskomplekse wat sal absoluut kan identifiseer. Dis regtig lief en leed in die ou terme, ja. Jy is pas terug van vakansie in Engeland waar jy by die kinders gekuier het. Het hulle al jou nuwe boek gelees? En wat dink hulle daarvan? Laat ek nou net vir jou sê die ou Gryse is saam met 'n seer voet, maar die is nou beter. Ja, ek het vir hulle saamgeneem en Rudolf het nou nog net gelees tot 3/4. Nou steeds sommer in die eerste dag, 2 dae klaar gelees. En hulle hou verskriklik baie van hulle. Kyk dan met dan gee hulle so 'n meewarige glimlag en sê hulle, "Ai moeder. Hoekom vertel moeder dit van my?" Maar hulle hou daarvan. Keer hulle die stories goed wat jy oor hulle vertel? Ja, ek kan in hulle oë sien dat dis soos wanneer jy vir 'n groot mens vertel, weet jy as 'n kind was, het jy dit en dit en dit gedoen. En kinders, groot mense hou daarvan om te hoor hoe oulik hulle as kinders was. Nou ja, my kinders maak ook nou maar kamstig of hulle, ag moeder, maar intussen hou hulle eintlik baie daarvan. Is dit te vroeg of het jy al reaksie van lesers gekry? Baie. Voordat ek Engeland toe is, het ek verskriklik baie kopieë op versoek uitgepos. En weet jy, ek kry deurgaans verstommende goeie reaksie. En die een ding wat seker die meeste uitstaan is dat mense vir my sê ek moet die boek 2 keer lees. Hulle sê hy's so dig geweef, hy's so warm, hy's so kyk onthou dis koerantrubrieke en elke week moet 'n mens jou beste uithaal. So jy sit met 'n klomp gekondenseerde goed op mekaar. Hulle sê vir my ons moet hom 2 keer lees want hy's te mooi. Ons kan hom nie net 1 keer lees nie. Ons mis te veel as ons hom net 1 keer lees. En omdat dit natuurlik die waarheid is al hierdie goed, kraak mense hulle oor hulle van die karakters ken en die mense sê net vir my, ek weet nie hoeveel, ek het nou terugkom van Engeland, daar is seker 100 bestellings op my rekenaar, van mense wat sê, wat klaar bestel het, wat sê, ek moet hierdie boek vir Kersfees my ouma gee. Dis 'n skoon boek, dis 'n rustige boek, dis 'n regtig 'n boek wat jy vir 'n huisgesin kan sê, Andy Leroux vir Kersfees. Die keer is daar geen ouderdomsbeperking nie, né? Niks op die aarde nie. Daar's niks in wat 'n 12-jarige kind kan lees nie.